Vanaf 'n betroubare bron gehoor dat hier by hierdie skool, Hoërskool Cilliers, 'n paar Griekse gode is wat hier doenig is. Ons het besluit om 'n dokumentêre program te maak oor hierdie vreemde verskynsel wat ons by hierdie skool aantref. Deur die volgende 3 episodes gaan ons hierdie verskeie gode ondersoek en net sien waarmee hulle hulle self besig hou by hierdie skool. Volg my gerus dat ons gaan kyk wie is ons eerste twee gode. Die eerste god wat ons vandag sal gaan besoek is Zeus, die koning van die gode. Dis reg, dis dan gepas dat ons by hom begin, aangesien hy die main peanut in die pakkie is. Kom ons gaan kyk of ons vir Zeus kan kry. En Zeus is besig agter sy lesenaar, besig om die Cilliers koninkryk se sake uit te werk. Meneer, kan ons asseblief 'n paar oomblikke van die tyd kry om net 'n paar vragies te vra? Julle mag. Wat maak van u Cilliers se Zeus? Zeus is die god van lig, donker, die weerlig, alle natuurlike elemente basies. Die persoon wat beheer is van geregtigheid en orde. En hy soek die hoof van al die Olimpiese gode. En in die skool vervul ek baie keer daai rol, omdat ek ook die hoof, mag ek sê, die grootste peanut in die pakkie is. Moet ek nou al hierdie belangrike dinge oor beheer uitoefen. Zeus is die god van geregtigheid en orde. Hoe vervul u daardie rol in Cilliers? Dit is een van my belangrikste take as die groot god van Cilliers. En dit is naamlik om seker te maak dat almal gelukkig is, almal tevrede is, dat alles georden is, alles reg is, geskied volgens programme, beplanne, soos wat ek ook my krag uitsprei oor wanneer weerligstrale kan plaasvind en die dinge ook in die Cilliers koninkryk is dit so. Waarna sien u die meeste uit die aand met die meneer en juffrou Cilliers funksie? Dit is elke jaar een van die groot aande in die koninkryk, wanneer ons kinders die geleentheid kry om hulle self mooi te maak, te kom deelneem. Dis altyd 'n lekker atmosfeer waar binne dit geskied. So ek sien baie uit daarna om ons kinders te sien met hy selfvertroue wat hulle op die verhoog rond beweeg en te hoe hulle hulle self kan present. Dit is nogal baie opgewonde elke jaar. En die mooi klere wat die dogters dra. Wie dink u gaan hierdie jaar meneer en juffrou Cilliers wen? Dit is 'n baie moeilike vraag, omdat ek die hoof is van al die verskillende gode en hulle onderdane, sou dit nou onregverdig wees as ek een wenner gaan kies. Want vir my is elke kind wat deelneem aan hierdie kompetisie is 'n wenner. Want ek het nooit daai selfvertroue gehad nie. So hulle almal is wenners. Wat gaan u die aand tydens die funksie by die snoepie koop om te eet? Ek is mal oor seekos. So my voorgereg gaan 'n prawn-dis wees. Dan sal ek dit opvolg met 'n moontlike calamari of 'n kreefdis. Maar omdat ek verwag dat dit gaan baie vinnig uitverkoop, sal ek maar bly by slapchips. Baie dankie dat u van u kosbare tyd afgestaan het aan ons. Ons weet u is verskriklik besig met hierdie hele koninkryk wat u moet regeer. Maar baie dankie dat u vir ons van die tyd gegee het ook en toegestaan het vir hierdie onderhoud. Ons het nou met die god van die gode gepraat en toe vang my oog hierso in Cilliers se voorportaal die godin, die koning van die gode. Kom ons hoor of sy 'n paar minute met ons sal gesels. Goeiedag mevrou, kan ons 'n paar oomblikke net vir u 'n paar vragies vra? Is dit belangrike vrae? Ons wil sommer maar net 'n paar dinge uitvind oor meneer en juffrou Cilliers. Dis doodreg. Jy kan maar sit. Wat maak van jou Cilliers se Hera? Skat, het jy dan nie geweet nie? Ek is met die koning getroud, so dit maak my Cilliers se koningin. Hera is die koningin van al die konings. Wat maak van jou dit by Silje? Wel, die eerste punt, almal wens hulle is ek, omdat ek so mooi en so slim is en almal luister na my. Hulle is onderdanig aan my. Wie dink jy gaan meneer en juffrou Silje wen? Dit is eintlik iets waaroor ek baie ontsteld is en ek wil my nie graag daaroor uitlaat nie. Want die personeel word nie toegelaat om deel te neem nie en dan sou ek verseker die wenner gewees het. Waarna sien jy die meeste uit die aand van meneer en juffrou Silje? Om na al die deelnemers te kyk en om skelmpies te lag vir hulle, want ek weet dat hulle sal nooit so mooi kan wees soos ek nie. Wat gaan jy die aand by die Snoepie bestel om te eet? Waar's my onderdane? Het julle nie hierdie vrou ingelig nie? Ek gaan niks self bestel by die Snoepie nie. My onderdane gaan vir my iets gaan bestel en dit vir my bring. Baie dankie dat jy van jou kosbare tyd vir ons afgestaan het vir die onderhoud. Ons weet jy's baie besig en aangesien jy die koning is van die gode, weet ons jou tyd is baie beperk en jy het altyd ander dinge om jouself mee besig te hou. Dit is 'n groot plesier.